Wat 'n voorreg om vandag weer met jou te kan gesels. Ek dink dit is so so heel wat 'n te rukkie terug wat ons hom laas in die ateljee verwelkom het. Hy het 'n um, baie groot loopbaan. Hy het sy loopbaan afgeskop met um, of was wenner van Crescendo. Uh, daarvan af heel wat toekenninge alreeds ontvang, onder andere ook 'n samesa toekenning by ons in die ateljee, niemand anders as jou niemand. Baie welkom, Joe. Baie dankie dat jy lekker by te wees. Joe, um, kyk, dit sit nie in enige kunstenaar se broek of of sal ek eerder sê 'n enige kunstenaar se pen om twee volle musiekalbums, twee weke uitmekaar bekend te stel nê. Jy het dit ehm um, jare te reg gekry. <laughs> ja, dis nog uh, dis nie iets wat ek sal aanbeveel nê. Ehm um, maar ek <laughs> Ek het eh <laughs> uh, ja, ek dink dit was 2011 geweest ehm um, wat ek ek stadig bang was nie uh, ja. gedoen het vir my teen in die in die Karoo en toe 2 weke later die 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 album in, in Polokwane vrygestel het by Mattieman daai by Mattieman Bosveld. Ehm um, maar ja, ek het nog altyd in my loopbaan probeer doen dit wat ek gelei word om te doen. So ja. dis maar dis maar hoe kom dit so was. Hoe gaan dit met jou niemand? Dit gaan baie goed. Is dit ja. besig? Besig. Ek het twee baie besige jong latte en uh, dis dit is 'n uh, dis 'n voorreg en uh, ja, mind-boggling uh, lekkerheid om om seuns te kan grootmaak. En uh, ja, so ek is ek ek is elke dag uh weet 180 kg se hier in gang. Ehm um, maar ja, wat te voorg om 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 'n paar te kan weer. Hoe kry jy dit reg om om gesinslewe te balanseer met jou lewe in die bedryf en musiek maak en inspraak in, in mense se lewens maak? Ek dink dit gaan daaroor om intentioneel te wees. Ehm um, ek ek het die ek het die voorreg om my ateljee onder my huis te hê. So ek is ja, ek is uh, wanneer ek nie op die pad is nie, regelik naby. Maar dit gaan nou maar oor om om dissipline toe te pas en party tye net vir die familie te hê. Ehm um, en om en om pret te hê met my seuns. So dis eh ja. Dis maar wat kan. Jy doen dit reg. Jy, dit was net so vinnig en lydend. Ons gaan nou nog gesels. Ek wil onder andere ook uitkom by jou betrokkeheid by Gospel Gospel. So jy gaan nêrens en ek sien nou vir jou water help. Is ons skakel op die groot ontbyt en ons gesels verder met Jou, niemand by ons in die ateljee. Ehm um, Jou altyd neskuierig want almal het maar 'n plek waar hulle begin, waar hulle begin met die passie, waar hulle skryf en dis meer, ek meen, jy's nou al 'n gerekende man in Suid-Afrika. Ehm um, maar jy het op 'n baie jong ouderdom al reeds begin skryf. So net so 'n bietjie neskuierigheid. Dit is 11 jaar, 11 jaar oud gewees. Kan jy onthou waar die liedjie gegaan het? Ja, maar dit is 'n sang wat gegaan oor 'n oor 'n denkbeeldige meisie wat my verlaat het. Um, ook kan denkbeelde gemaak tot die jaar op 11 jaar ou oh, ek het gedoet dis nie soos 3 jaar 4 jaar mens want 'n digter moet altyd begin met die hartseer yes, en dan al ja. ou van daar af. <laughs> OK so was dit was jou hart gebreek geweest het jy jouself ingeleef dat dit moontlik die geval sou kon wees? Ja ek moes myself maar inleef in dit ek dink ehm um, meeste meeste eerste songs gaan uit érens in myse een. Ehm um, en dit was vir my 'n uh, Ek ek dink daar was baie ontrent, jy weet van 11 af begin jy nou in in puberteit ingaan. So ek dink musiek mm. was 'n groot manier vir my om al jy weet die wêreld aan te vat en en my pad in my my plek en om te kry. Mm, maar daar was niemand. Niemand nie. Nee nee nee, daai storie. Daar was oh, niemand. Wow. <laughs> ja, hoe herhoso. Hoe kom dit jy steeds wat jy doen? Na nou, al die jare, daar daar moet iets wees wat jou dryf, iets wat sê, weet jy wat staan op doen of wat jy doen, skryf weer inpak. Wel, ek dink dis 'n voorreg om ons siekte kan maak. Ehm mm. um, en vir my het ek nog altyd 'n uh, musiek gemaak soos ek gesê het omdat ek wou sin maak uit die uit die uit die wêreld uit. Ehm um, vandat ek ehm um, vandat ek die Here begin volg het, het ek agtergekom musiek se se mees fundamentele doel is om die Here se naam groot te maak. Ja. So ehm um, ek dink daar's altyd so 'n ou deur verskillende seisoene in jou lewe gaan as daar altyd 'n ander rede oor hoekom ou weer my siek maak. Ehm mm. um, en ek dink veral nou in Suid-Afrika ehm um, is daar soveel negatiewiteit wêreldwyd maar maar in Suid-Afrika ook. Uh daar's so min goed wat nog mooi is en en ek dink daar's 'n daar's 'n massiewe plek wat musiek daarin kan speel ja. uh om mense weer te herinner van die mooi in hulle self en die mooi in ander mense. Ja. Een van die albums wat vy nogals uitgestaan het, um Love it in 2010 geskryf is in in Israel. Vertel ons is dalk so 'n bietjie meer daarvan as jy iemand wat hou van reis en en hoe kom is Israel vir jou so so spesiaal? Well, Israel is maar net een van daai plekke wat is, jy hulle sê jy, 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 jy gaan nooit een keer soontoe nie. Ja, jy moet gaan uh, opvolg. Dit, dit was vir my soos 'n uh, um die die jy weet jy lees die Bybel en jy het 'n idee daarvan is dit sal freinjetjies vir jou maar as jy as jy loop by die Jordaanervier of jy's in Jerusalem of jy's ja. in Galilea dan dan is dit sisse 'n 'n transplant mm. van dit wat jy weet jou verwysingsraamwerk word heeltemal jy weet die die see van Galilea is nie meer net is is 'n storie in 'n in 'n in 'n kinderbybel nie dit is 'n regte plek. Ehm um, ek het die, ek het so intoe gegaan om om 'n album te skryf nie geweet presies waar dit sou gaan nie op die einde was dit 'n ehm 'n musikale uh, trip deur Hooglied. En ehm um, ek is uh, ja dit is vir my ehm um, so lekker om te kan jy weet werk aan iets. Ek was nogal vir 'n lang ruk in Israel gewees met die skryf daarvan, maar die musiek bly altyd daar. Ehm mm. um, en dis wat so lekker is van musiek jy het altyd jy, jy jy werk hard aan iets maar op die einde is daar iets wat altyd daar al gaan wees. Jou nits te werk op die stadium op Irak ehm um, sou wees vryheid. 'n uh, baie interessante aanslag wat jy wat jy daar het. Vertel ons dalk so 'n bietjie meer daarvan. Iets wat vir my ook daar uitgestaan het is ehm um, byvoorbeeld die Onse Vader wat opgeneem is in die Voortrekker Monument. Wauw. Wow. <laughs> ja, ek het, ek, ek dink dit was met die geboorte van my van my eerste seun wou ek iets skep uh wat ek eendag vir hom kon wys waar sy mense vandaan kom. Mm. So ek het ek het gaan soek na die mooi in die geskiedenis van die Afrikaner. Ehm um, want dit is iets wat ek dink baie mense ook van vergeet. Daar's 'n goue lyn deur die geskiedenis van die Afrikaner wat die Here is. Ehm um, en vir my om die die goed en die mooi daarin te gaan soek was nogal 'n was nogal 'n uh, ek voel vir my persoonlik was dit 'n amazing uh, ding om aan te pak en iets wat ek wat ek hoop vir hom ook of vir, vir altoe my seuns iets gaan beteken later die opname in die, in die fotorekker monument uh ons ek het gesoek na opname van die onsse vader en ek kon nie een kry wat regtig weet wat ook 'n straal was mm. of wat en ehm um, tosaans op met 'n groot koor en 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 jy weet strykers opgeneem het ja. en die aand toe ons in die in die monument staan, toe voel dit asof niks werk nie en op die einde toe sê ek vir die vir die vervaderger kan ek dit net sing nie. En dit was so amazing uh dat dat al die vertroue tussen ons was dat hy gesê het, "Oké, okay, ons los al die musiek, sing dit net." Wow. So vir my was dit 'n jy weet as jy na die Frederik en Monument kyk, kan jy nie sien of dit 'n kerk of 'n fort is nie en ek dink dit is juis 'n kombinasie <laughs> van die twee. Yeah. Maar dit was om dit was eintlik gebou as 'n as 'n monument vir die Here. Mm. So om die Onse Vader daar te kon sing met niks anders as die monument uh, as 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 die basiese duet met die met die, met die uh, monument nie. Wat vir my al 'n terugroep vir wat die doel was van die ja. ou van die fotorekening want ek dink baie daarvan het ons langs die pad oor die generasies verloop. Ja. Tsjow, jy's betrokke by 'n Gospel Showcase spel hierdie jaar. Dit gebeur dan nou die 25ste ehm um, Augustus in Pretoria en die 1 September wat dit in Kaapstad plaasvind. Hoekom het jy weer betrokke geraak en en 'n vraag wat ek jou dalk wil vra, uh, is mag gospel musiek vermaak. Wat jou gevoel? Ek dink die lekker ding van Gospel Showcase is die punt was tog nooit 'n uh, vermaak nie. Mm. Maar om musiek vir die Here te maak met die beste produksiewaarde, uh, ek is iemand wat nog altyd geglo het dat dat uh jy weet as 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 geld en bekend wees jou dryfmiddel is dan dan is dit eintlik redelik afgestomp. Mm. Soos ek voorgesê het, ek dink ek dink die grootste roeping vir musiek is om die Here se so naam groot te maak. Ja. Yeah. En dis wat so lekker is, ek wil hom saam met Ariana uh, en Joe Black en Unita Vanderatief Burger ehm um, op 'n verhoogte loop en die beste wat ons het te gee, uh nie net vir die gehoor nie, maar vir die Here. Dis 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 wat dit so spesiaal maak. Ja. Ek sien wat jy dalk so vinnig uit die mou uit kan laat of as jy is jy te bang om te praat. Iets van ons kan uit sien. O, well, hierdie jaar is nogal spesiaal want ek het ek het die musiek wat ek myself onlangs te geskryf het, gaan ek vir die heel eerste keer wow. uh jy weet voor 'n gehoor ehm um, opvoer daaroor en ek gaan ons ook 'n bietjie terug gaan uh, na van my eerste treffers toe. So ek sien baie uit daarna. Dis altyd amazing 'n uh, musikant om eens aan te werk daar. Ons sien uit om jou weer in lewende lywe te sien. Baie sterkte met al die finale voorbereidings en uh doen so voort met wat jy doen. Jy doen goed. Dankie.